Nou maar baie welkom hier Oudtshoorn op die stoep. Saam kuier. Nou dis mos tyd. Lankal. Lankal is dit tyd. Nie net vir die koffie nie, maar ek sê nou vir jou, kry vir jou hierdie boekie. As jy wil spaar, as jy wil dit vir ma wys, kry vir jou hierdie boekie. Nou ons praat hom vandag op hierdie stoep met koffie. Net hierso. Nou praat jy, nou praat jy. Nou ek sê vir jou die luisteraar, ek het spesiaal kom kuier saam met Graeme, Andrei, Graeme, maar hierso is goeders in. Ek gaan nou nie wys wat ek wil hê nie, want dan moet ek die boekie wys. Ja. Maar julle moet so 'n boekie kry en kom kyk. Maar jy het vir ons 'n storie te vertel, nie 'n fabel nie, is feite. Ja. Oor die kampgoed. Ons het hier 'n wonderlike boekie. Yes, ons het van 'n kamptoerusting, jagtoerusting, visvang, iets van alles het ons. Baie goeie produkte het ons hierso. Ons kry dit hier vir jou. Dis goeie geskenke vir jou eggenoot of vir jou vrou of vir jou kinders. Kom Ek sien hier's lekker goedjies vir die kinders in. Kom kry gerus vir jou by ouers hier. Kry vir jou boekie en kyk vir jou goeie prys. My voorstel is as jy wil visvang, koop vir die kind 'n speelding dat hy hom kan besig hou. Ja, verseker, verseker, heeldag. Maar gepraat van daai visvang, kyk ek kan mos nie, ek sal braai met die visstok, maar ek los nie my visstok nie. Maar jy het seker vir ons 'n storie oor daai visvanggoed. Ja, nee, ek het verseker, ons het baie wonderlike kombers. Jy kan nou sien, hulle Nee, kan ek wil nie nog kykie. Maar want miskien loop jy dalk nou nie leë hande hier uit nie. Ons het kombos hier binnekant vir beginners tot en met jou experts. Hulle kan gerus 'n draai maak. Die pryse is wonderbaar. Luister, en ek moet ook vir jou sê, ek dink wat lekker ook van die kombo is, die boekie is hierso swak op al die takke hierdie expert wat vir jou kan sê, luister, ek vang 3 keer 'n jaar vis. Dit is 'n lekker kombinasie om te kyk, maar landwyd is dieselfde as daai jagkompetisie, is nou hierdie visvangkompetisie. Verseker. Ja. Nou vertel vir ons. Ja, Johan, dis enigiets wat jy koop. Jy koop, jy kan 'n Swakop koop, Keetmans of Windhoek. Jy spandeer $1500, gooi jou slipie in die boks in en dan elke einde van die maand, einde November, einde Desember en einde Januarie, trek ons 'n wenner. Dan kan jy uitgaan op die boot of jy kan van die strand af. So jy wen die prys einde November, einde Desember, einde Januarie en dan gaan net jy op die boot. Dan gaan jy op die boot en jy gaan vang 'n lekker vis vir jou. Op die boot of jy kan dit van die strand af doen. OK, maar So vir die ouens wat nou so 'n bietjie seesiek raak, dan kan die ram van die kant af ook vang. O nee, as daai pilletjies werk, kyk hy seesiek trek jou voete mos so agter jou ore vas. Dis 'n onsmaaklike storie. So daar's nou nog vir jou 'n keuse ook. Maar nou ek dink wat ons vir mekaar sê. As jy moet Kersgeskenke koop, as jy see toe gaan, as jy kamp, jy moet maar vir jou boekie kry. Ons het wonderlike boekie en die specials is aan tot en met einde Januarie. So asseblief, moet dit nie misloop nie. Kom kry so 'n boek en kom ons stap deur die winkel en kyk wat het jy nodig vir jou trip vir Desember. Kyk, ek gaan nou hierdie goggie se boek hier neersit. Kom vat my boek, want ek is bang ek koop. Maar ek dink ek moet maar vir Desember daai probeer, want ek raak nie seesoekie. Ek wil gaan op hy boot uitgaan. Verseker, en ons het 'n combo vir jou ook. Jy kan maar gerus enetjie koop. Hoe lank is hy so? Ja, net so. Luister, maar net gou-gou. So as ek die prys wen, mag ek dan nou vir 'n pel sê, luister, teen hierdie prys kan jy saamkom? Ja, jy kan een vriend saam met jou vat en dis 'n gegidste toer. O, maar jy mag 'n vriend saam. Jy mag een en 'n vriend vriendin? Sekerlik is ek Jong, daar's mos nou jong, ek praat nie van myself nie, ek sal seker kry. Maar daar's mos nou jong manne wat ook die prys kan wen. Nee, verseker, en jy mag maar saamvat. Nou maar spoggerig. Ek dink klaar gespog. Outdoor Center, hierdie boekie, dis 'n moed. Kry my maat. Jy sê jou koffie moet drink, ons moet daai mense groet in dieselfde met jou. Ja, verseker. Ons groet vir julle, bye bye. Totsiens.